Craftersfair se eerste mark vir die jaar is om die draai. Ek beveel altyd die Craftersfairmarkte aan vir enige mense wat handgemaakte goed wil verkoop. Die organiseerders het 'n groot databasis en daar stap altyd baie mense deur. As jy dus gekeer word om saam met die Craftersfairmark uit te stal, staan jy groot kans om suksesvol te verkoop. Ek en Edna stal al vir etlike jare ons patrie daar uit. Madeleine is 'n ou crafter. Ek ken haar al vir jare. Maar nou kom sy vir die eerste keer aan boord by Craftersfair. Madeleine bel my laas maandag. Sy vrou laat pak ons woensdag uit by die Craftersfairmark Red Roman. En gaan sy ons daar sien? Ek sê vir haar, nee, jy gaan ons nie woensdag sien nie. Ons pak mos donderdag uit. En ek en Edna pak na 12 uit, want ons patrie kan breek. Ons wil eers ons rowwe bierkrafters kans gee om uit te pak, voordat ons ons delikate goedjies daar gaan uitstal. Maar die lyn wil weet, waar sit ons die ekstra goed, wat soms uitgepak moet word, as die goed bo op die tafel uitverkoop raak en min raak? Ek antwoord haar, jy sit dit maar in bokse onder die tafel. Maar sy het nie onder die tafel nie. Haar mooie rame en prente word op oop rakke uitgestaal. Wat nou? Ek raak aan die dink en kom met 'n briljante oplossing voor in dag. Buddy op met jou bure en hoor of jy van jou oortollige staf onder hulle tafels kan stoor. Maar Dolla, al haar vriendinne is Dollas. Dolla, ek het nog nie genoeg goed om uit te stal en onder ander mense se tafels ook te sit nie. Ek moet nog baie goed maak. Mag mens dalk later gaan uitpark terwyl die mark al aan die gang is? Jy sien, natuurlik mag jy gaan top up. Eindelijk beter jy, vir alles hulle jou laat weet dat jou staf min raak. Great! Nou wonder ek, mag ek byvoorbeeld mansprente ook raam? Kaal of met klere aan, wonder ek. Dit is 'n gesinsmark, jy weet. Nee man, mans goed soos vintage karre, platgemaakte kastrolblikke en signage in rame, want ek is gekeer vir rame en prente binnenin. Ek wonder net of mense mansgeskenke ook by die mark koop. Jessie Madeleine verseker verkoop mansgeskenke ook by sulke markte. Op Soekhoek en die DS op Facebook vra almal gedurig wat hulle vir manlief of paas kan koop. So go for it! Oe, dit is baie goed. Dan kan ek woensdag gaan uitpak en donderdag en vrijdag nog vervaardig om saterdagoggend te gaan uitpak. Nee, donderdag, herinner ek haar. Ons pak donderdag uit. Ok, nou het ek nog 'n vraag. Die barcodes, druk jy julle sin self? Ja, dit is baie maklik. Jy laai die program, jy voer die kode wat hulle vir jou gegee het in, en dan maak jy seker dat dit jou uitstalnommer is wat uitskoop as jy enter druk. Ok, ons sukkel. So kan ek jou weer bel as ek nie reg kom nie. Natuurlik, Madeleine, die is altyd welkom. En dan groet ek jy's Dolla. Maar sê net weer, hoe laat pak jylle woensdag uit? Dit sal regtig lekker wees om jou daar te sien. Nee, Madeleine, ons pak nie woensdag uit nie. Jy moet eers donderdag daar wees, tussen 9 en 2. En as jy na 2 nog sukkel om uit te pak, dan word jy beboet. Ok, bye. Wat sê jy daar, Dolla? Pak ons eers donderdag uit. Nou, hoe lang is hierdie mark? Dis 3 dae lank. Maar my gorrel, Dolla, want ek mos nog 'n hele dag om te werk. Ek kan woensdag nog vervaardig. Korrek, Vredel. Nou maar fantasties, Dolla. Sien jou dan woensdag by Red Roman Shed. Donderdag, Madeleine. Maar sy slaar woords warts van die lig af. Ach, onthou my toch dat ek vir haar 'n WhatsApp stuur. Craftersfair by Roman Shed. Pak donderdag 3 februari uit. Die mark begin 4 februari en ons pak sondag 6 februari op. So sien julle daar. Nou ja, ek deel graag my staaltjies en stories op Afrikaanse liefdesverhale en stories YouTube. So as jy ook 'n crafter is of jy luister net graag na stories, asseblief subscribe
op Afrikaanse liefdesverhale en stories op YouTube. Baie dankie dat jy tot hier toe geluister het.